ek staan daar, ek sê daar vir hulle stop. Ja, wow. Doen dit? Dit lyk net mooier op die rooi tapijt as op die ramp. Roep vir verbarna. Ja, dit is wat ek dink, want die ramp is die eerste ramp. Is dit al tyd? Ons verwelkom asseblief die skitterende Etienne en Christa. Yeah.
verwelkom die beeldskone Linda en Marcus. Hallo Linda! Welkom die mooi paartjie, Krum en Marilyn. Ons verwelkom die skitterende paartjie Jacques en Deirdre.
Bas en Kobe. Welkom, Ewald en Heile Marie, jullie lijken prachtig. Ons verwelkom Esmeralda, jy lyk pragtig. Thank you.
Delia en Rudy. Jullie lijken prachtig. Kristen en Brandon. Welkom asseblief, die prachtige Kristel en Minai. Thank you.
Verwelkom asseblief die stylvolle Cameron. Asseblief die pragtige Heloise. Kom asseblief, die asemberowende Monique. Welkom asseblief die stylvolle Wian. Thank you.
die stylvolle Rico en Ricardo. Skitterende Willem en Jolande. Verwelkom die asemrowende Ethan en Zanay.
Verwelkom die pragtige Logan en Alicia. Welkom asseblief die pragtige Lazanay en Jayden. Verwelkom asseblief die beeldskone Abigail. Verwelkom asseblief die indrukwekkende Kobus en Larissa. Thank you.
Kom asseblief, die pragtige Zander en Zanay. Kom asseblief, die asemrowende Anieke en Andrei. Welkom asseblief die skitterende paartjie Carla en Marcel. Welkom asseblief die stylvolle Brent. Verwelkom asseblief die mooi paartjie Amornay en Cornay. Verwelkom asseblief die skitterende paartjie Pieter en Veronica. Welkom asseblief die pragtige Carmel.
verwelkom asseblief die skitterende paartjie JP en Rochelle. Verwelkom asseblief die beeldskone Ronel en Donovan. Welkom die pragtige Zander Eliani. Ons verwelkom die pragtige Jaydoen en Duane. Welkom Rolandi en WA. Julle lyk pragtig.
Welkom, Janai en Tristan. Wat prachtig. Welkom die beeldskone Divan en Charlie Bekers. Welkom asseblief die beeldskone Linnei en Silje. Welkom asseblief die pragtige Albert en Lisa. Welkom asseblief die pragtige Henriek en Johandi. Kom asseblief die stylvolle Kaiden en Annika.
indrukwekkende Kayla en Ivan. Verwelkom die pragtige Soren en Christian. Welkom die stylvolle Oslin en Rosine. Askies. Verwelkom die stylvolle Stefan. Welkom asseblief die pragtige Shanay.
asseblief die skitterende paar, Monique en David. Kom asseblief, die beeldskone paar SW en Jannika. Verwelkom asseblief die pragtige Angelique en Nyvin. Kom asseblief die skitterende Chloe en Via. Kom asseblief, die skitterende Aiden en Jayden. Welkom graag die pragtige Christian en Marizaan.
verwelkom graag die skitterende Brigitte en Ben. Ons verwelkom graag die pragtige Lian en Bianca. Ons verwelkom graag die beeldskone Annemarie en Benjamin. Ons verwelkom graag die beeldskone Marco en Romy. Ons verwelkom die beeldskone Mikai en Werner. Verwelkom die beeldskone Anshel en Adam.
en Jordan. Welkom die beeldskone Emily en Jaden. Welkom Dian en Colette. Julle lyk pragtig. Welkom die beeldspinne Shanae en Ivan. Kom asseblief die asemrowende Zak en Natasha.
Die beeldskone Nathan en Daniel. Kom asseblief die stylvolle Ruben en Kate. Verwelkom die pragtige Leanne en Roan. Verwelkom die pragtige Kylie en Kian. Welkom Bridget en Ethan, julle lyk pragtig. Thank you.
verwelkom die stylvore Arno en Saskia. Verwelkom, Johan en Bianca. Julle lyk uitstekend. Welkom asseblief die beeldskone paar Gerard en Elandri. Verwelkom asseblief die pragtige Annelies en Nardo. Kom asseblief die skitterende keisie. Verwelkom asseblief die asemrowende Justine en Ronan.
verwelkom asseblief die pragtige paar Tanya en Chris. Gelukkig het hulle kar gebreek, maar verwelkom graag vir Mieske en Zander. Ons verwelkom graag die wonderlike Jante en James. Verwelkom die pragtige Brian en Marijke. Verwelkom die beeldskone Diemerai en Leroy. Ons verwelkom graag die skitterende Henri en Luan. Thank you.
verwelkom graag die prachtige Leanne. Ons verwelkom Janneke Wiese. Jy lyk pragtig. Verwelkom die beeldskone Minke en Johan. Welkom die beeldskone Nadia en Callen. Welkom die beeldskone Dionay en JP. Thank you.
Verwelkom asseblief netjies Heinrich en Michael. Kom asseblief die stylvolle Greer en Claude. Kom asseblief die asemrowende Otto en Jenna. Otto, gaan net gou sy automobiel wegvat. Kom asseblief die pragtige aan my en die wil. Welkom asseblief die klassieke Llewellyn en Gavin.
Welkom, JJ en Simonai. Julle lyk pragtig. Verwelkom die beeldskone Richelle en Hubert. Welkom die pragtige Rickert en Anay. Welkom die stylvolle Christy en Esther. Die pragtige Daniël. Verwelkom die pragtige Esmentjie. Verwelkom asseblief die charmante Xavier.
Verwelkom asseblief die beeldskone paar Mia en Christof. Verwelkom asseblief die beeldskone Rosemarie. Kom asseblief die skitterende Leandi en Luke. Kom asseblief die pragtige paartjie Esmerie en Zander. Verwelkom asseblief die asemrowende Maroney en Henry. Welkom asseblief die skitterende Emma en Elgin. Verwelkom asseblief die pragtige Kayla en Wieke. Mm-hmm.
verwelkom graag die beeldskone Erard en Michaela. Ons verwelkom graag die pragtige Enya en Connor. Welkom die beeldskone Henry en Chanel. Thank you.
Ons verwelkom die beeldskone Rochelle. Dames en heren, dit was al ons matrieks vir 2023.